Almal en welkom terug by MyZone Active Kids, jou gunsteling program elke dag van die week. Vandag is Woensdag, wat beteken dis Afrikaans. En hier by Active Kids belê ons in jou toekoms. Ons is so opgewonde, want ons kan nie wag nie. En voordat ek te opgewonde raak, my naam is Marisel Stoffberg en natuurlik is dit ons week waar ons leer alles oor onsself en ek kan nie oor myself leer as ek nie my maatjie by my het nie. So hier is my super oulike maatjie wat julle gaan join. Ek weet nie wat se Afrikaans daarvoor nie vandag. Hi julle, hi Marisel. Ek het julle gemis. My naam is Monique Adams Jy en sê ek dit is so mooi. Hou op, stop dit. En ek is so opgewonde om terug te wees en jy's terug en is Afrikaans en woe! Woe! Yes. Yes. Dink ja, So, nee, ja. ja. So ons tema vir die week is Myself. myself en so vandag gaan ons bietjie praat oor Emosies. emosies, emotions in English. So dit is byvoorbeeld as jy gelukkig is Of haar of hartseer is of kwaad is of verras is of teleurgesteld is. Dit is alles Watter verskillende emosie tipes. voel jy soos nou? Wees eerlik met ons, met jouself en ons maatjies. So oor die algemeen is ek baie gelukkig meeste van die tyd, maar partykeer kry mens dae wat jy nie so gelukkig is nie. Juist. Maar dis nie die einde van die wêreld nie. Wat Dit is belangrik is hoe jy daai hartseer in 'n gelukkige gesiggie yes. opsit. Dis waar. Dit kan so moeilik is, jy ken, om daai glimlag op jou gesiggie te hou, maar keep on pushing the goodie mate. Hoe sê mens like 'n lekker Afrikaanse Hou aan, hou moed. Yes, hou Soos die moed. voortrekker sê, hou koers, voortrekker Okay, nee. dogter. Ons wil net julle sê dat julle kan ons elke Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrydag om 9 uur op die MyZone en Zoshi Facebook blaaie kry. En ons wil ook ons maatjies by Innovations baie dankie sê vir ons sagte boontjiestoele. Ek dink nie dis die Wolkies. Ons wolkies, ons wolkies. So as jy enigiets vir jou partytjie wil kry, stuur asseblief 'n e-pos at info@kickstartnam.com. En dis Woensdag, so dis storytyd. Ja, dankie Jolanda Nel. Dankie Jolanda Nel. Jolanda Nel. Voordat ons 'n storie gaan Lees. lees Of luister, ons kan albei of doen. luister, al twee. Ons moet sing. So Marisol, wat sal ons sing? Wat 'n liedjie sing ons vandag? Okay, vandag sing ons 'n baie lekker Afrikaanse liedjie. Afrikaners is plesierig. Ooh, ek ken daai een. Ken jy daai? Ek ken daai een. Ken jy met jou hart uit? As ek slaap. Ek sal hom A tot Z. Okay. Geen foute nie. Is julle reg, maatjies? Ja, hulle is. Hulle lyk vir my reg. Oeh, julle is reg. Okay. En 'n 1, en 'n 2, en 'n 1, 2, 3. Afrikaners is plesierig, dit kan julle glo. Hulle hou van partytjies en dan dans hulle so. Eers draai die juffroutjie en dan draai haar ou man en hy vat om haar lyfie en dan draai hulle saam. Lei da di lei da di lei da di lei. Weer, maar Lei da, vinnig. di, Jy lei ken da, hierso di, by Active lei Kids da, ons hou di, van lei. vinnig sing. Ja, as jy reg. Ek is reg. 1, 2, 2, 3. Afrikaners is plesierig, dit kan julle glo. Hulle hou van partytjies en dan maak hulle so. Eers draai die ou vroutjie, dan draai haar ou man en hy vat hom haar lyfie en dan draai hulle saam. Ek dink ons kan nog een keer sing, maar baie vinnig. Okay, kom. Okay, ek is reg. 1, 2. 2, 3. Afrikaners is plesierig, dit kan julle glo. Hulle hou van partytjie en dan draai hulle so. Eers draai die ou vroutjie, dan draai haar ou man en hy vat hom haar lyfie en dan draai hulle saam. Ja, ek het nie dit gemaak nie, maar jy was uitstekend. Uitstekend, Marisa. Baie dankie. En nou dat ons klaar, jy ken, ons energie daar uit het. remixes gedoen het op daai liedjie, ons moet nou storietyd toe gaan. Ja. En so kry jou eetgoedjies lekker gereed. Ja, ek dink dit aan lekker goed. Kry jou eetgoedjies gereed, jou drinkgoedjies, jou kombers, jou kussing en raak gemaklik van 'n storietyd van Jolanda Nel. Deur Jolanda Nel geskryf. Jy's op dit, hoor. Woe! So geniet dit. Hallo almal en welkom terug by Storietyd. My naam is Maricel en saam met my is my pragtige maatjie. Hallo! Ek is terug en dis Afrikaans en ek is met Maricel en ek sien julle my maatjies. Ek is so opgewonde. Ek is so opgewonde. Ah! Stop dit, ek hou daarvan as jy so opgewonde is. Ek het jou gemis, jy en jou blou oogies. Ek het jou gemis met jou pers wimpertjies. Ons het dit mekaar gemis. En ons goedjies. Oh, gee my 'n trekkie. So, oor wat lees ons vandag? Okay, so ons storie vandag is geskryf deur Jolanda Nel. Jolanda Nel. Jolanda Nel. Baie baie dankie vir die stories wat jy vir ons gee. Nee? Ek geniet dit. Nee? Zoshi en Jackie praat heeltyd oor haar stories, dat hoe hulle dit geniet en hoe hulle wil nog boekies wil van haar hê. Ja, daai tweetjies, jy moet pas op vir daai tweetjies. Partykeer is hulle bietjie stout. Seentjies kan nogal stout raak, Baie nee. stout. Maar meisies, ons is stouter as die Ons is soet, nee, hè? O, ons is Ons soet. is engeltjies. Ja. Geval. Die storie wat ons vandag lees, se naam is Pedri die Padda. Pedri die Padda. So is jy reg? Ek is. Is julle reg, maatjies? Ek kan julle nie hoor nie. Is julle reg, maatjies? Ja. Okay, hier gaan ons. Kom ons begin. Pedri die Padda sit onder 'n boom en kwak. Kwak, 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 kwak. Maar dit klink soos 'n, hoe sê mens dak in 'n Afrikaans? Eentjie. Ja. Ja, as eentjies, hulle is kwak, kwak, kwak. Wow. Paddas kwak. Kwak, kwak. Kwak. Mamma, kom kyk, roep Pedri uit. Die wolke laat die donker al hoe nader kruip. Dis bietjie angswekkend. Dis 'n groot woord, dis bietjie scary. Angswekkend. Ja. Angswekkend. Okay. Nou gaan die donder weer kreun en dreun. Die blits gaan die lig verhelder in die reën. Ag, ons haantjie op die plaas hou glad nie van die donder weer nie. Is Haar dit? naam is Bella. Ah, Bella klink so oulik, maar sy's bietjie bang vir die donder weer, nee. Ja, sy hou glad nie daarvan nie. Dan slaap sy op waar, op jou skoot? Ja, op my bed. O, ek hou daarvan as hondjies op my bed lê. Ja, ek ook. En ek is so lief vir Bella. Maar kom ons. Okay, sorry. Mamma, ek is bang. Die donkerse lawaai gaan my vang. Die blitse slaan so 1, 2, 2, 3. Woe! Die donder weer klap dan. Kadoef. Doef. Doef. Pedri skrik baie groot. Hy hardloop boom toe en gaan sit op sy mamma se skoot. Net soos Bella. Net soos Bella. Kadoef. Doef. Doef. Slaan die donder weer neer. Pedri druk sy ore toe, maar hy kan die lawaai net nie keer. Die winde waai en die bome swaai. Die takke kraak en al die paddas begin saam te kwak. Kwak, kwak, kwak. 1, 2, 3. Slaan die blitse weer. Kadoef, doef, doef. Klap die donder weer neer. Die reën begin op die grond neerval. En die donder weer hou aan met knal. Pedri se mamma begin toe saam kwak. Kwak, kwak. En die donder weer maak musiek na die paddas se smaak. Kwak, kwak, doef, kadoef, doef. Kwak, weer klink die gesang. Net so. Skielik is Pedri glad nie meer bang nie. Kadoef, doef, doef, slaan die donder weer neer. Kwak, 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 roep Pedri die padda weer. En weer. So maatjies, hierdie storie was alles gewees oor ons maatjie Petrie die padda. En hy was bietjie bang in die begin, want die donderweer is nogal, dit maak mens nogal bangerig, nê. Jy freak uit. Like, Mens ek voel doen. Jy voel net so maar, Zosia daar van hom rond die huis te hardloop, dan freak hy nog vir Bella meer uit. Ja, en dan wil Bella net op hom spring. Ai, arme ou Zoshietjie. Maar so, Zoe, wat Petrie vir ons sê, is ons hoef nie bang te wees nie. En al is dit goedjies wat ons bang maak, is daar altyd ietsie mooi daarin. Oh, ek kan die storie geniet. Ek ook. Ek moet die boekie vat en vir Bella gaan lees. Ja, dan sal sy nie meer bang wees vir die donder Ja, nie. Sy en Zoshi. Net so. Maar ek het die storie geniet en ek weet ons maatjies het dit ook geniet, Marisel. Ja. Weer eens baie dankie en baie dankie, Jolanda Nel. Ons geniet jou stories. Definitief. En dankie dat jy saam met my gekuier het, Zoe. Ai, is 'n plesier. En tot ons mekaar weer sien vir storietyd. Bye. Totsiens. Rabbit, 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 rabbit. Dit was 'n lekker storie deur Jolanda Nel geskryf. Wat is die storie se naam? Die titel? Pedrie die padda. Die padda, dis hoekom ons nou soos 'n padda sit en Rabbit, rabbit, rabbit. Ek het soveel pret gehad, maar Ek jy het 'n ook. uitstekende werk gedoen om daai storie te lees. Dankie, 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 dankie. Dit was lekker. Ek het geniet my ore. Maar nou, Is dit tyd vir Vir? die 2, 3, 3, 3. 3, 3? 3, Nie 2 nie, 3. 3, 1 2 3. 1, 2, 3, 3, 2, 1. Zoe, Zoshi en Zakkie. So kom ons kyk wat daai 3 3, gaan praat. Rabbit. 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 Hallo, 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 gaan dit met jou? Dit gaan goed. Ek is bly. Dit gaan wonderlik. Hoeray! Hallo, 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 gaan dit met jou? Dit gaan goed. Ek is bly. Dit gaan wonderlik. Hoeray! Ons maatjies is terug en ek is so bly om julle weer te sien. Julle lyk sommer slimmer as die laaste keer wat ons julle gesien het. En ek is ook terug. Ek het julle so gemis, want julle is oulik en snaaks en mooi. Zakkie, is jy ook so opgewonde oor vandag? Vandag leer ons alles oor emosies. Zoe, Ja. wat is emosies? Wel, emosies is hoe ons voel. Partykeer is mens regtig baie bly. Goed wat my baie bly maak, is my ouma en my oupa. Wat my baie bly maak, is roomys by die strand. Ek is dalk baie bly as ek kan speel saam met my maatjies by die skool. Oeh. As 'n mens bly is, voel mens se hartjie sommer super groot. Dan glimlag mens van oor tot oor. Ja, ek sit net so Zoshi. Net soos jy, Zoshi. Dankie. Dit is soos die grootste glimlag ooit. Maar Zoe, partykeer kan 'n mens nie altyd bly wees nie, nê? Ja, soms raak mens ook baie hartseer. Ek was baie hartseer toe ek my gunsteling unicorn pennesakkie verloor het by die skool. Ek het een keer my toon gestamp en teen 'n kas. Ja, Nee, dit was Eina. seer en my hart het gepyn. Eina. Ek hou nie so baie daarvan om hartseer te wees nie, maar partykeer kan mens dit net nie help nie. Wel, mens kry ook emosies soos as mens kwaad is. Ek raak partykeer kwaad as iemand my speelgoed vat sonder om my te vra. Zoshi, Ja, dit is nie baie lekker nie, Zoshi. Jy's die boeta. Jy's die ouer een hierso. Ek is jammer, julle. Okay. En dan het my ouma en oupa my geleer ek moet tel tot 10 as ek kwaad is. 1 2, 3, 4, 5. 12. Ons sal aan dit werk. Moenie Dankie. worry nie. Dankie. Nog 'n emosie wat 'n mens kan kry, is verbaas. Dit is as iemand vir jou 'n geskenkie gee wat jy nie verwag het nie, of as iemand dalk vir jou 'n briefie skryf wat jou laat beter voel. En nog 'n emosie is as mens bang is. Ek is bang vir die donker en monsters. Oh, as ek bang raak, dan sing ek is 'n dapper meisie. Hoor hy liedjie. En ons niks waarvoor Maar ek skrik nie. Dit is so 'n goeie idee. Stop. Ja. Nou sing nie. Ja, nie nou nie. Dis nie singtyd nie en dis 'n goeie idee. Ah, okay. Mens kry ook daai gaga emosie. 'n Gaga emosie. Zakkie, dit is wanneer iemand met hulle stinkvoete in jou gesig kom lê. Dit is seker soos ons maatjie Enzo. Ja. In jou gesig kom lê of lelik is met anders, dan trek mens jou gesiggie so snaaks. Ek dink net aan hy stinkvoete. Van Enzo. Ja, sy kyk seker vir ons. So daar is dan baie verskillende emosies. Is van hulle net goed en ander net sleg of hoe werk dit presies? Nie noodwendig nie. Dit is makliker om vir lank bly te wees as wat jy kwaad is. Want maar wat my laat beter voel is as ek gelukkig is. Maar soms moet jy ook kwaad raak. Want dan weet jy wat is vir jou belangrik en dit help jou om braaf te wees soos die muis. Ja. Wat die belangrikste is, om te weet dat jy eers mooi moet dink oor iets voor jy enige iets doen. En tel tot 10. Ja, presies. Wanneer jy mooi dink, keer jy dat jy ietsie sleg of stout doen oor jy kwaad of hartseer is. En as 'n mens mooi dink, kan jy ook dink, ook kyk na hoe jy hartseer weer kan bly maak. Presies. Presies. En dan kan jy ook jou maatjies help om dit te doen. Ek gaan nou mooi dink oor al my emosies sodat ek nie en my maatjies ook kan help sodat hulle ook daar mooi oor kan dink. Okay. Ek dink dit is 'n uitstekende idee, Zakkie. Miskien kan ons 'n lekker liedjie sing wat ons gelukkig kan maak met ons maatjies. Ek dink dis 'n goeie plan. Kom ons tel tot 3 en dan begin ons, maatjies. En 'n 1, en 'n 2, en 'n 1, 2, 3. Chukka chukka chaf chukka paf paf paf. Kyk hoe ry ek op die baba trein. Op drand, op drand, af drand af. Chukka chukka paf, wat 'n stywe draf. Chukka chukka paf en de paf paf paf. Kyk hoe ry ek op die baba trein. Op drand op, af drand af. Chukka chukka paf op 'n stywe draf. Chukka chukka paf, chukka paf paf paf. Kyk hoe ry ek op die baba trein. Op drand op, af drand af. Chukka chukka paf op 'n stywe draf. Dit was so lekker gewees. Baie lekker. Ek het die liedjie geniet. Ek ook. Nou, Zoshi, ek dink ons moet nou ons cool feit met ons maatjies deel. O ja. Het julle geweet 'n mens kan eintlik 6 verskillende tipe emosies voel? Wat, handbriek? 6? Handbriek. 6? 6. 6? 6. Nie 5 Ai, nie. sjoe. Nie 2 nie. 6. Wel, dis 'n cool feit, Zoshi. Maatjies, onthou julle moet altyd mooi na mekaar kyk. Dit is so, jy moenie lelik wees met mekaar nie. Tel tot 10, maar dan moet jy eers leer om te tel tot 10. Ek kan nog nie mooi tel nie. As jy het gesê sy sal my leer, want Zoshi kan ook nie tel nie. Ja, dis waar. So, kom ons gaan leer nou. Nice. Ons moet nou gaan. Okay, ek moet my huiswerk gaan doen dat ek kan leer om te tel. Okay, Bye. Okay, dis 1 2 3 4 5. Sjoe, Monique, Zoe, Zoshi en Zakkie. Ek het hulle so geniet. Ek het soveel pret gehad. Hulle het soveel pret gehad en ek was jaloers. Ja, en maar ek kan nie tel nie. Nog nie. Zakkie. Zakkie kan nie, Zoshi Ons het ook net vir nie. Zoshi gehoor nie. So dis Zakkie se woord teen Zoshi se woord. Presies. Okay. Maar nou moet ons bietjie chukku chukku fun, chukku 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 fun. Wat is ons aktiwiteit vir die dag? So agter my het ek vir Pieter. Gemmertjie. Presies. Oh, jammer. Trek het Hi, terug. Pieter. Yes. Ek is jammer. Pieter het twee emosies. Pieter is gelukkig. As Pieter gelukkig is, dan moet ek en Monique dans. En julle by die huis ook. Maar as Pieter hartseer raak, dan moet ons vries. Tot Pieter weer gelukkig raak. Okay. Maar dit gaan vinnig beweeg en dit gaan stadig beweeg. Ons weet nie watter emosie gaan Pieter vir ons gee nie. So julle moet mooi kyk saam met ons. Monique kan nie mooi Fokus. sien nie. So julle moet nou maar, as sy bietjie agter of bietjie voor is, is dit ook oukei. Okay, is jy reg? Reg. Is julle reg? Joehoe! Okay. En Pieter is gelukkig, wat beteken ons gaan dans en dans en dans en dans en vries. En dans. En tjika, tjika, pa, tjika, vries. En dans. En dans. En vries. Vol. Verloor. En dans. Tjika, tjam, tjam, tjam. Kyk, tjika, dans ons op die Pieter trein. Goed. En tjika, tjika, tjaf, tjika, tjaf, tjaf, tjaf. Vries. O, hy sê, oh, Pieter het baie emosies. Pieter is hartseer, vries. Pieter is gelukkig. En vries. Ek kry baie sneeu. Ek kry baie En die laaste keer dans. En dans. Bam, tjiku, bam, bam, bam. Kyk hoe draai ons op die vries. So, Maatjies, mind my gesig. Hoe sê mens like mind? Verskoon my gesig. Ja, verskoon my. Want hier's allerlei dinge hier aan die gang wat nie aan die gang moet Dis wees nie. active kids, weet Maar jy. ons wil hê Jou toekoms. So waar en dis waar ons spiere bou. Maar dit is alles vir ons vir vandag. Maak seker Is dit die einde? Dit is die einde nie van die wêreld nie, net van hierdie episode. Van Afrikaans. Ek geniet dan nou so Afrikaans. Ons kan 'n tweede episode inbring net vir jou. Stop treurig. Ja. Okay, dis in die pipeline. Dis in die pipeline soos 'n visie. Maar ongelukkig moet ons julle groet tot ons julle weer sien. Bly veilig en ons gaan nou totsiens sê terwyl ons maak soos paddas. Ek is jou ek dans is die Paddas. Duitsers. Kom ons doen Chiku jou chiku pam of daai Gapsy Girls. Boom boom.